Alrighty, Skermunkels. Subaru Impreza. Ek moet nog die engine details kyk. Lekker pedal shifters. Jy kan manual toe gaan of dat hy dit automatisch hanteer. Ek het gesien dat dit kar het 7 ratte. Ek hoop is gelimit tot daar. Sodra jy enigszins trap, is dit amper soos 'n CVT effect wat aangaan. Maar hy loop nie te sleg nie. Al ding is die kar is verskriklik subtle. So selfs al vat jy soos 'n manual gear change af. In die ratte, daar is amper geen like backlash of wat ook al dat hy soos afgeer nie. Economy is okay. Is nie te bad nie. Maar dit kan vinnig eskaleer. Maar solank jy op spoed is, is dit heel okay. Ek kry dan so average van 5 tot 80 kilos. Hierdie sê average, dit was omtrent so van dat ek die kar vanoggend gaan haal het. Ek het R200 ingegooi en dit uitgery op min of meer so 60 tot 70 kilos. Interieur is ek nie te sleg nie. Stephen Hawking het hier gesit op hierdie stoel voorheen. En redelik genoeg spasie. Ons is bezig om een bietjie off-road te ry. Nie te bad nie, maar die kar absorb. Die meeste van die goed is glad nie so harsh. Soos die Swift nie. Venster een bietjie afdraai. Ek hoor of ons enigszins turbo of iets hoor. Nee, wat? Hy is redelijk subtle. Kom nou van Noordhoekse kant af. Op punt. Ek was access gereject. Daar is actually military mense by die specifieke site. Hulle gaan nie nou mense toelaat oor die Easter weekend nie. Is apparently verskriklik hazardous daar. Ek hoop ook nie hulle reject vir my access omdat ek wit is. Maar ja, en daar gelaat. Lekker! Woehoe!